Feedgrow in Bloemfontein vervaardig hidroponiese garsspruitstelsels wat voer op 'n baie kostedoeltreffende wyse voorsien. Met Feedgrow kan jy ekonomies en risikovry op enige skaal suksesvol boer. Feedgrow eenhede beskik oor uiters hoë kwaliteit materiale en tegnologie om die spruitingsproses moeitevry en suksesvol toe te pas en sodoende jou voerproduksie en suksesse te waarborg. Feedgrow beskik oor unieke tegnologie as onbestrede markleiers en hul pyk naverkoopdiens verseker die maatskappy se gesonde groei. En ek sit hier by ons Jan Jacobs en hy is die bemarkingsbestuurder van Feedgrow. Jan, goeiemôre en baie welkom. Baie dankie, Dawie. Die eerste vraag, wat op aarde is Feedgrow? Feedgrow is 'n groenvoervervaardigingsstelsel waarin enige persoon 'n groenvoer van 'n baie hoë kwaliteit binne 365 dae 'n jaar teen 43 sent 'n kilogram kan vervaardig. Is dit nou wat se goed groei julle daar binnekant? Ons spruit gars daarin. Soos gars. Ja. Net gars. Ja, en hierdie produksie word bewerkstellig deur 'n klomp sisteme wat in plek moet wees. Dis 'n klimaatkontrolesisteem waarmee ons die temperatuur 0.1 van 'n graad konstant kan hou, die temperatuur aanpas op 'n positiewe druk, die humiditeit aanpas en 'n besproeiingsstelsel wat op 'n uurlikse puls vir hom water gee. Die gars word gespruit binne 6 dae, van saad tot oes 6 dae. En dit gee vir jou 365 dae swampvrye gewaarborgde produksie. So dit is nie Ja, hoekom is dit so belangrik vir Suid-Afrika? In Suid-Afrika, kan ek jou vinnig vertel, ek is self 'n Karoo boer, so ek besef onder watse druk is boere en veral vanjaar. Feedgrow gee vir jou die oplossing om in beheer te kom van jou voerproduksie en jou voerkoste sodat jy kan jou regmatige deel van die winsketting in jou sak verseker as jy 'n veeboer of 'n suiwelboer is. Nou baie mense sê vir jou, as jy mens kyk na Feedgrow byvoorbeeld, dat dit is 'n vogfraksie van, ek dink, 85% en dat jy eintlik maar net jy kan net soveel water gee. Nee, definitief nie. Dis juis hier by Feedgrow doen ons dit anders as almal. So ons garsspruite het 'n baie laer vogfraksie in. En soos bewys word deur die Cornell Universiteit in die VSA wat die voere ontleed het, is die nutriënte wat daarin voorkom, die stysels wat in plantsuikers omgesit word, die 20.4% proteïen is 56% vloeibare proteïen wat vir jou baie vinnige reaksie in jou diere verskaf. Maar daar's mos nou meer as een sulke tipe van produkte. Hoe vergelyk julle nou met ander tipe produkte? Ons produk het 'n laer vogfraksie en ons produk is ook so dat hy 'n 100 mm isolasie het. Hy het daai klimaatkontrole stelsel wat die temperatuur tot 0.1 van 'n graad akkuraat hou en dit maak die wêreld se verskil, 'n unieke verskil. Is dit 'n rotasie tipe van proses? Oes jy een klaar en dan begin jy weer van voor af of kan jy hom roteer dat jy elke dag kan oes? Ja, die eenheid het 6 stelle van 64 voerlaaie in hom. Jy oes per dag 640 kg voer uit ons mees populêre eenheid en sit 'n 100 kg saad elke dag weer in. En dit is nou vir 'n verskeidenheid van diere wat jy dit voor kan gebruik. Enige diere, van 'n volstruis en 'n vark en 'n bees en 'n skaap en 'n perd, geweldige vinnige effek wat jy kry, en onthou, die diere eet nou plantsuikers en nie stysels nie, so hulle het nie 'n aanpassingstyd nie en hulle het ook nie daai suurpensie effek nie, so jy kry vinnige effek, hetsy jy wol, vleis of melk produseer. En wat jy daarmee bewerkstellig, is 'n viervoudige verhoging in jou wins omdat jy effektief en ekonomies voer. So Feedgrow is jou welvaartskeppende vennoot. Wel, dit is nou werklik waar 'n tegnologiese, ek meen, dis nou op die voorpunt van hierdie tipe van tegnologie, reken ek. Ja, dit is waarom Feedgrow die trotse markleiers is en is eenvoudig om dit te sien, want ons het 'n baie hoë kwaliteit produk en ons het unieke tegnologie.